Kersaand 2018, Spitskoppe, standplek 12, ons Namibiese toer. Dit is omtrent 6:45 in die aand en die son sak nou eers. Ek sal nou so omloop vir die sonsondergang. Maar net om te wys hoe lyk ons campsite. Ons is baie ver verwyderd van enig iemand anders af. Goed, ons het rotse en een massiewe groot rots agter ons. Staan plek 12. Daai boom beteken fikkel, maar aan die agterkant van hom het ons al daai rotse. Nou is ons slaapgedeelte. Nog steeds al die rotse achter ons. Is die paadjie waar jy inkom na ons kampplek toe. En dis die son wat elke aansak wat ons sien. Pieter het naar die kant self van die oning een kant toe geskuif. Dit is besig om borsgaar te maak. Hierdie oning is die enigste koelte wat ons het hierdie dag. Dit is al. Dit is unbelievably warm.